Ons is weer hier vir Afrikaans is Lekker 2026. Wat 'n voorreg om nog 'n konsert te kan doen. 'n Familiekonsert, almal is welkom. Ek dink wat die konserte in Nederland so lekker maak vir ons om te reël is, dit is die samekoms van mense, bring mense bymekaar en ons sien uit na 'n groot jaar vol van nog sulke tipe geleenthede. So almal moet asseblief gaan kyk op kaartjies.nl. Daar's nog konserte op pad. Mense kan lekker bymekaar kuier, liftklaps doen as jy wil, ietsie drink, ietsie eet, sokkie en Suid-Afrikaanse musiek geniet op sy beste saam met jou familie. Op 'n roadtrip, dan ry ons van die Parel tot Parys. Ek wens ek was slimmer, dan het ek dalk 'n bietjie meer geld verdien vir daai ring aan jou vinger. Maar nou sit ek op die rakstok siel alleen. Wow, oh. As ek net bietjie meer gefokus het op skool. Wow, oh. 'n Bietjie minder van rock and roll gedroom. Luister, daar's 'n klomp dinge wat ons as vanselfsprekend aanvaar in Suid-Afrika en jy kry so 'n bietjie perspektief as jy uit die land uit kom. Jy kom agter hier's 'n klomp mense wat nie met 'n smile weg is nie. Hulle is met 'n seer hart weg. En as jy 'n bietjie nostalgie bring, kom jy agter die band is nog so sterk soos altyd, dalk nog sterker. Dit is die prent, dis die definisie van die nuwe wêreld. As jy kan jou patriotisme nog altyd beoefen, jou liefde vir die plaas hier in die Vrystaat, en jy kan dit doen in enige hoofstad in die wêreld. En ek sien dit elke keer. Mense is honger om Afrikaans te hoor, hulle is honger om te party in Afrikaans. En dit is so belangrik om dit lewendig te hou. Maak nie saak waar jy in die wêreld is nie. Dit is belangrik om dit nog te praat, om dit te luister, om dit te leef. Die lekker ding is wat ek dink vir ons as kunstenaars en vir die mense wat kom kyk het, is die feit dat ons saam 'n verhoog kon deel. En dit klink vreemd, maar ek dink dit is vir ons albei partye, dink ek, was dit 'n ervaring gewees om die mense van Suid-Afrika in die buiteland en ons wat van Suid-Afrika kom kuier weer 'n unity kan saam wees en weer net kan fun hê en lekker dans en kuier en party en net weer daai Afrikaans kan uitleef. Dit is wat vir my absoluut uitgestaan het vanaf. Net uit vir 'n uur, dan loop die tequila, champagne is te duur. So wat van ons hier nou, 'n goeie balans van ons slegte gewoontes is les vir 'n dans. So dans tot ons dood is, want vanaand is die lewe te kort. We sing. My hart klop halleluja. My hart klop halleluja. My hart klop halleluja. Iemand sê amen. My hart klop halleluja. Iemand sê amen.